Goeienaand, ek is Daniel Was. En ek is Liesel Olivier. Welkom by die nuus in Afrikaans regstreeks uit 'n reënerige Johannesburg. SABC, die ander groot vakbond by Transnet, het aangekondig dat hulle hul staking beëindig. Lede van die vernaamste vakbond Nuus het maandag aangekondig dat hy ooreenkoms met Transnet aangegaan het tot Maart 2025. Dit behels 'n loonverhoging van 6% in die eerste jaar, 5,5% in die tweede en 6% in die derde. SABC sê hy beoog om môre die ooreenkoms met Transnet te onderteken en dat sy lede dan ook sal terugkeer werk toe. Dit bring 'n einde aan 'n verlammende staking wat 12 dae geduur en die ekonomie miljarde rande gekos het. I can confirm that we have called off the strike. Our members are going back to work as of tomorrow morning at 6 a.m. We are not going to sign anything yet with the employer because we still want to further our discussion on retrenchment clause and privatization of the entity. The union is not going to sign and commit itself on anything that does not have job security, as it is only the working class and the poor that will be negatively affected and not the management. Oud-president Jacob Zuma se korrupsieverhoor is tot 30 Januarie volgende jaar uitgestel. Regter Piet Koen het partye in die Pietermaritzburgse Hooggeregshof gevra om geskrewe voorleggings te maak oor of hy homself as voorsittende beampte in die verhoor moet verskoon. Dis hangende besluit oor Zuma se appel in die konstitusionele hof om advokaat Billy Downer as aanklaer in die verhoor te laat verwyder. Staatsaanklaer advokaat Billy Downer het maandag aangevoer dat die begin van oud-president Jacob Zuma se korrupsieverhoor nie vertraag moet word nie. Dis ondanks 'n hangende privaat vervolgingssaak teen sy verwydering uit dieselfde hof en 'n appel in die konstitusionele hof wat die verwerping betwis van Zuma se spesiale pleitaansoek teen regter Piet Koen verlede jaar. Upon careful reflection, I have concluded that the issue of my continued involvement as presiding judge in this trial needs, in the interest of justice, to be addressed preliminary to any decisions referred to in paragraph 1 above and any further directions regarding the resumption of the trial. This conclusion will inevitably necessitate an adjournment of the trial. I appreciate that this adjournment will take up time when the trial might otherwise possibly have proceeded, thus resulting in a further delay, which the state has been at pains to prevent. But this delay and the fact that the trial will not be able to proceed during November 2022 are unfortunately inevitable and required in the interest of justice. Die Jacob Zuma Stichting het regter Koen se uitspraak verwelkom. Die kragverskaffer Eskom mag nou sy voormalige bestuurshoof Brian Molefe dwing om die byna 10 miljoen rand se pensioengeld plus rente terug te betaal. Molefe het die geld in 2016 onregmatig van die Eskom Pensioen- en Voorsorgfonds ontvang. Dit volg nadat die Noord-Gautengse Hooggeregshof Molefe se aansoek om verlof tot appel geweier het. I was at home. Die Hooggeregshof het in Julie gelas dat Molefe die byna 10 miljoen rand plus rente vanaf 2016 moet terugbetaal. Daarmee het die hof sy 2018 bevel herbekragtig dat die aftreeooreenkoms tussen Molefe en die Eskom Pensioenfonds in 2016 onwettig was. Eskom het in September eintlik die 30 miljoen ontvang wat hy onregmatig aan sy pensioen- en voorsorgfonds en tot voordeel van Molefe betaal het. Eskom se bestuurshoof, Andrei de Ruyter, het gesê die kragverskaffer het maatreëls ingestel om die pensioene van werknemers te bevries, wat bedank het in 'n poging om tugstappe vry te spring. I really welcome the increased attention from the SIU, but also particularly from the Hawks in getting to grips with the criminal networks that are still operating inside Eskom. Die SOE en die Valke het vandag die staande komitee oor openbare rekeninge skoor op hoogte gebring van Eskom ondersoeke. Die hoof van die SOE, advokaat Andy Motibi, sê sommige Eskom-beamptes het die kuns om op onderduimse wyse sake by die kragverskaffer te doen, vervolmaak. The investigations has really uncovered the organized crime that is at Eskom, and the schemes and collusion between Eskom employees, officials,
at various levels, in particular senior officials who were involved. And we are glad, we're really glad to see that there's consequence management. Maar parlementslede wou antwoorde hê oor hoe lank beerdkrag nog gaan voortduur. If it's 4 years, tell the country now, look, for the next 4 years, you're stuffed. That's it. That's your reality. Live with it. Deal. Rather, be frank like a bullet. Die saak teen 'n 35-jarige man wat in hegtenis geneem is in verband met die moord op 'n Duitse toerist in Mpumalanga is tot volgende Vrydag uitgestel vir 'n formele borgtog aansoek. Napoleon Joseph Nyolungu het vlugtig in die Kabokweni Landdroshof verskyn op aanklag van moord, poging tot moord en kapingspoging. Die moord op die 67-jarige Jurk Snar het skokgolwe deur die wêreld gestuur. Snar is op die Numbi-pad doodgeskiet toe hy en sy vrou Vera en 2 vriende, Renier en Andrea Nichter, op pad was na 'n lodge buite die Kreerwiltuin. 3 gewapende mans het hulle voorgekeer en beveel om die voertuig waarmee hulle gery het, se deure oop te maak. Snar het na bewering al die deure gesluit, waarna hy deur die ruit in die bolyf geskiet is. 3 mense is aanvanklik in hegtenis geneem, maar na ondervraging vrygelaat. Welkom terug. DA-lede het 'n griefskrif aan die minister van Finansies Oktober oorhandig. Partyleiers en ondersteuners het buite die departement van Finansies se kantoor in Pretoria betoog. Die party wil hê meer kositems moet by die mandjie gevoeg word van produkte wat nie belas word nie. Dit sluit onder meer blikkies bone, koekmeel, babakos en koffie in. Godongwana lewer volgende week sy mediumtermyn begrotingsrede in die parlement. Food prices are expensive, the price of electricity is expensive, fuel prices are expensive. So what we are doing here is to submit a memorandum with petitions over, thousands and thousands of South Africans have joined the call and signed this petition. And we are proposing 5 solutions. One is calling on government to cut, fuel prices and remove the fuel levy. That will then lead to a reduction of the cost of fuel, and that will have a triple effect on the transportation costs for food. And when that happens, we know food will remain cheaper. And we're also calling for government to relook the composition of VAT across certain foods, particularly foods that we know are used and consumed in most poor families. Cut the VAT on chicken. Yeah. Cut the VAT on beef. Yeah. Cut the VAT on tin food. Yeah. Cut the VAT on flour, because out of flour we get bread. Yeah. Cut the tax on things like margarine. These are staple foods that are very important to help for nutrition in South Africa. 81% of households are now saying they're having less food every day on the table. So we have a real problem on our hands. Waarnemers het die optrede deur die Reservebank verwelkom om aansoek te doen dat 'n hof beslaglegging verseker op die bates van die voormalige uitvoerende hoof van Steinhoff, Marcus Jooste. Die finansiële reguleerder het hom aangekla van die oortreding van valutabeheermaatreëls. Die besittings waarop beslag gelê is, sluit in sy woonhuis in die Wes-Kaap, talle luukse motors, 'n wynlandgoed op Stellenbosch en 'n trust wat toesig hou oor bates ter waarde van meer as R1 miljard, sowel as persoonlike besittings soos onder meer juwele, skilderye en vuurwapens. Maar hulle is nie heeltemal tevrede nie. Hulle glo Jooste moet sy dag in 'n strafhof hê en uiteindelik tronk toe gaan. Die voorsitter van die Steinhoff-direksie, Christo Wiese, wat groot bedrag geld belê het toe die ramp ontvou het, het die jongste stap deur die Reservebank verwelkom. I, like many thousands of other South Africans, are delighted that the saga has taken another meaningful step forward, and that the people who did so much harm to so many people will finally have to account for what they've done. Terwyl beslag gelê is op Jooste se bates weens sy beweerde oortreding van valutabeheermaatreëls, sê Kusatu hy moet strafregtelik aangespreek word vir sy rol in die vernietiging van Steinhoff. In fact, what is more troubling for us now is what is it that the Hawks, the Asset Forfeiture Unit and the NPA have been doing.
that it took the Reserve Bank to use the issue of the contravention of exchange regulations to act on him. It is disappointing that the NPA has not hauled this criminal to court after so many years. Sommige hoop dat die jongste verwikkeling die nasionale vervolgingsgesag gaan oortuig om Marcus Jooste finaal te vervolg vir die grootste koöperatiewe skandaal wat Suid-Afrika nog getref het. Inwoners van Richmond in die Noord-Kaap is geskok na 'n bejaarde vrou van die gemeenskap die naweek verkrag en vermoor is. Talle sê hulle voel nie meer veilig in hulle eie huise nie. Sophia Miles het vir dekades lank in hierdie 4 slaapkamerhuis gewoon. Sy was baie onafhanklik met dit dat sy in die ouderdom van 82 steeds alleen gewoon het. Dit was hier waar sy die afgelope naweek wreed verkrag en vermoor is. As 'n familie ons voel baie hartseer. Ons is hartseer wat gebeur het aan die Nuus en ons is nog geskok. Haar geliefde sukkel om te verwerk wat met haar gebeur het. Dit is 'n baie groot skok en die manier waarop hulle haar vermoor het, is baie seer. Ek het vir 3 nagte nog nie geslaap nie. Ek is slapeloos want ek dink wat sy deur moes maak. Hoe hulle haar gemartel het. Ander inwoners van die Karoo dorpie sê hulle lewe nou in vrees. I'm not feeling okay. And the whole community of Richmond was shocked because of this news. It tells us that we are now more safe. 'n 19-jarige man is intussen in verband met die voorval in hegtenis geneem. Hy sou aanvanklik vandag in die hof verskyn het, maar die saak is uitgestel omdat die nadoodse ondersoek nog afgehandel moet word. Transformasie in Suid-Afrika kan nie teweeggebring word deur politieke partye, die koöperatiewe sektor of enige ander organisasie nie. Dit is die plig van elke individu wat 'n verskil wil maak. Die bestuurshoof en stigter van Gift of the Givers, Dr. Imtiaz Sooliman, het met die woorde 'n lesing getiteld I Am Because of Others by die Nelson Mandela Universiteit gelewer. Die nie-regeringsorganisasie Gift of the Givers het in 1992 tot stand gekom en het sedertdien 'n sleutelrol gespeel in die verbetering van miljoene mense se lewens in 41 lande reg oor die wêreld. Die stigter, Dr. Imtiaz Sooliman, glo dat elke Suid-Afrikaner die verantwoordelikheid op homself moet neem om die land te verbeter. We are at that stage already where people don't have food. It's not something new. It's been growing for several years. Lockdown exacerbated that, but jobs were lost, unemployment, less taxes, and people just lost jobs in their numbers. And besides losing jobs, the income decreased. A lot of people had to take a cut in salaries. And then of course, less people, and people lost their jobs, and so many people look after so many different families. So all that additional support for families got washed away. Die organisasie het 'n deurslaggewende rol gespeel in watervoorsiening in droogtegetuisterde gebiede soos Nelson Mandela Bay en Makanda. Sooliman sê die enigste manier om die wêreld reg te ruk is om in diens van ander te staan. Daar bestaan groot kommer oor voedselprysinflasie, al het die oorhoofse inflasiekoers van 7,6% in Augustus tot 7,5% in September gedaal. Die prys van kos en nie-alkoholiese drank is gemiddeld 11,9% duurder as 'n jaar gelede. In Julie was dit 9,7% en in Augustus 11,3%. Die stygings in die prys van basiese voedselsoorte soos mieliemeel, brood en ander graanprodukte is veral kommerwekkend. Dit is 'n allemintige 19,3% duurder as 'n jaar gelede. Vette en olie het sedert 'n jaar gelede met 29% gestyg. Verbruikers sukkel ook al hoe meer om vleis, melk, eiers, kaas, koffie en tee te bekostig. En ons kyk nou na 'n kort samevatting van die dag se markaanwysers. Teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag het die randveld verloor teen die belangrikste geldeenhede. Kommer oor die uitwerking van beerkrag en uitgerekte stakings het die plaaslike geldeenheid afgerem. Die JSE se indeks van alle aandele het gedaal, hoofsaaklik weens laer tegnologie aandele.
Goud en platinum was goedkoper en Brent-riolie duurder. Nuwe Europese sanksies teen Russiese riolie het die uitwerking van die VSA se strategiese beskikbaarstel van noodolievoorrade grootliks teengewerk. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Desember hoofsaaklik gestyg. Witmielies kos R5.200, R42 per ton meer. Koring kos R7.367, R6 per ton minder. Die prys van sonneblom is R11.125, R270 per ton meer. Soja kos R10.344, R91 per ton meer. En ten slotte, paramedici in Engeland is besig om nuwe tegnologie in te span om vinniger by noodsituasies in onherbergsame gebiede uit te kom. Die maatskappy Gravity Industries is reeds sedert 2017 besig om straalpakke vir mense te ontwikkel. Is dit 'n voël? Is dit 'n vliegtuig? Nee, dis 'n paramedikus met 'n straalpak aan. Paramedici van 'n ambulansdiens in Brittanje is besig om die gebruik van straalpakke te toets om hul reaksietyd in bergagtige gebiede te bespoedig. Die pak kan 'n spoed van sowat 140 km/h bereik en 'n hoogte van sowat 3700 meter. Die paramedikus, Jamie Walsh, is besig met sy 9de dag van opleiding om die vliegkuns in onvoorspelbare weerstoestande te bemeester. It's a very stable piece of equipment and you can counter it and maneuver it and manage it quite safely. Die vervaardigers, Gravity Industries, werk ook nou saam met die Britse vloot en weermag. Tydens 'n onlangse oefening in die hawe in New York het lede van die Britse spesiale magte hulself vanaf die vliegdekskip, die HMS Queen Elizabeth, gelanseer. Liesel, op daai hoë noot gaan ons groet. Ek dink ook ons gaan nou maar gaan. Lekker aand verder, totsiens. Totsiens. Goeienaand en baie welkom vanuit 'n baie nat Johannesburg. Ons verwag vanaand in die sentrale, suidelike en die oostelike helfte van Suid-Afrika reën, heelwat meer reën oor Gauteng, sowel as 'n gedeelte van KwaZulu-Natal, die Oos-Kaap, die Vrystaat en Mpumalanga. Verder sal dit bewolk wees oor 'n groot gedeelte van die Noord-Kaap, mooi weer heel in die noorde en winderig in die binneland sowel as allangs die kuslyn. En nou kyk ons na môre. Môre gaan die reën steeds voortduur, veral in die sentrale en oostelike gedeeltes van Suid-Afrika. Baie reën wat voorspel word vir die Vrystaat, Gauteng, 'n gedeelte van KwaZulu-Natal, Mpumalanga en die Oos-Kaap. En dan oggendmiskolle wat kan voorkom hier in die noorde en dan sal dit bewolk wees oor 'n groot gedeelte van die Noord-Kaap sowel as die Wes-Kaap. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens het 'n waarskuwing uitgereik vir ewige donderbuie wat vanaand kan voorkom oor 'n gedeelte van KwaZulu-Natal, die Vrystaat en dan ook oor Gauteng. Môre is daar 'n brandgevaar oor die Kalahari-omgewing en dan ook in die suide van die Noord-Kaap. En nou kyk ons na die temperature in Gauteng. Môre gaan dit nat wees in Gauteng en Pretoria se maksimum is 29, Carletonville 27 en Bronkhorstspruit ook 27 grade Celsius. Dit sal warmer wees in Limpopo. Messina se maksimum is 34, Palabora 33 en Tabazimbi oornag 16, later 32. Nou in Mpumalanga, dit sal ook reënerig wees in sekere plekke. Emalaglen 27 reënerig in Standerton, 15 oornag en later 28 môremiddag. Nou in KwaZulu-Natal waar die reën ook gaan uitsak, Pietermaritzburg 31, Kokstad oornag 15, later 27. Nou in die Oos-Kaap, gedeeltes waar dit baie nat sal wees, veral in die sentrale, noordelike en suidelike gedeeltes. Klapega se maksimum is 24, Mthatha 33 en bewolk in Willowmore waar dit 28 sal wees. Die Wes-Kaap is môre die grootste gedeelte daarvan is bewolk, Kaapstad 23 en Beaufort Wes se maksimum is warm, 32 grade Celsius. Dit sal sonnig wees in Springbok en die maksimum daar is 29 in die sentrale en noordelike gedeeltes van die Noord-Kaap reënerig en Sutherland oornag 8, later is 26. En nou kyk ons na die Vrystaat waar die reën gaan uitsak, baie nat in die Vrystaat môre, Bethlehem 25 en oornag in Bloemfontein 15, later ook 25. Dit sal ook baie nat wees in
Noordwes môre en daar kyk ons na temperature van 27 in Mahikeng, Tosca ook 27, Taung 28 grade Celsius, oornag in Potchefstroom 15. En dis dan al van die weersentrum. Goeienaand.